Goeiemorgen broeders en zusters, baie hartelijk welkom bij die eredienst. Het is ook ons begeerte en ons wens dat hierdie dienst werkelijk tot eer van die Here sal wees, nie alleen op die manier waarop ons luister, maar elke facet hiervan, dat het sal wees tot eer van sy naam, dat het ons sal behoort, dat hy daardoor groot gemaakt sal word. En dat is hier op die manier so oor die hele wereld waar ons luister hierna en deel is van die dienst, sy naam groot. Maar kom ons begin en ons sing saam. Drie liederen, die eerste lied is lied 164 vers 1 en 2, die tweede is Psalm 147 vers 1 en 4 en die derde een gaan ons een beurtsang sing, dit is lied 547 vers 1, vers 2 en vers 3. Thank you.
klaar nou dat ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing saam as ons lofpsalm, Psalm 150 en daarvan vers 1, vers 2 en vers 3. Skepper van hemel en aarde en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om te oordeel die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die lichaam en ewige lewe. Dit is ons van die Here se wet sing, maar die wet bestaan ons uit twee tafels. Die eerste tafel is die tafel wat gaan oor ons liefde vir God. Dit is dan dit wat die Here Jesus ook sê, wanneer hy gevra word oor die wet, waar hy Deuteronomium 6 aanhaal, en waar hy dan sê, as met die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel en jou hele krag. Dit gaan ons sing, die gedeelte van die wet. Want die wet word iets van 'n belydenis van hierdie vervulde wet. Dit is nie 'n aanklag, dit is waarvan ons vry gespreek word. En dit maak ons ontsettend dankbaar, en daarom gaan ons saams in Skriftbreiding 9-1, vers 1 en 2, 3 en 4, 5 en 6 in kombinatieverse. Dit is net die eerste tafel. Direct daarna, wanneer ons klaar gesing het, dan sal ek begin met die tweede tafel en dit sê.
Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land van die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg, jy mag nie egbreuk pleeg, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, uit dankbaarheid gaan ons ook sing oor ons verlossing en ons gaan sing lied 245 vers 1, vers 2 en vers 3. Geliefdes, kom ons bid saam. Ons vra die Here dat hy met ons sal wees wanneer ons ook gaan luister na sy woord. Ons gaan 'n hele paar gedeeltes lees uit Ester, gedeeltes uit Ester 1, Ester 2, Ester 4 en dan ook in hierdie hele gedeelte iets bekyk van Ester 5. Maar dus uit die hele boek Ester of uit 'n groot gedeelte gaan ons saam wees, maar ons gaan vra dat die Here deur sy Gees in ons sal werk. Kom ons bid saam. Here ons God, ons dankie vir die wonderlike voorreg om saam te kom, om die lof te mag besing, om Here vrygespreek te mag wees van al ons oortredinge, omdat ons weet die seun het die wet vervul. Ons dankie dat ons ons geloof mag bely. Ons dankie Here dat ons voor U mag kom in aanbidding en smeekend mag vra dat U met ons sal praat, en nie net met U wet, nie net met alles wat hier rondom en in hierdie erediens gebeur, Heere, besonder deur die woord,
dat u ook zal horen wat ons vraagt. U weet wat in ons hart aangaan, Heere. U ken elkeen van onze vrezen. U ken elkeen van onze levenswandel. U weet ook van alles. Al die dingen wat ons al vergeet het. Alles wat in ons leven tussen u en ons komt staan. En al die dingen wat onrecht in ons leven vol onrecht is. Ons kom in ons wil die naam groot maken. Omdat ons weet, u geeft uw geest voor ons. U geeft voor ons geloof. U geeft voor ons vertrouwen en kennis. En daarom, Frans Heere, als ons vandaag naar uw woord luisteren, wil u ons ook daarin zien. Laat het ook zo wees die manier waarop ons luistert. Dat het veranderend zal wees. En dat ons werkelijk zal horen wat u wil zeggen. Heere, wees ons genadig, wees ons barmhartig, maar boven alles, aanvaar ons lof, wat ons doen onder leiding van uw geest, en ons smeek u om uw geest, ons dank u voor uw geest, want zonder uw geest is ons lees en bale, is ons niks, is ons geloof net verstandsgodsdienst, maar wanneer uw geest in ons werk, en omdat uw geest in ons werk, is dit een levenswijze, Heere. Is dit deel van ons wezen. Laat ons ook uw naam groot maken als ons hoor en als ons luister. Amen. Liefdes, als deel van ons gebed zijn ons Psalm 86, Psalm 86 en daarvan zijn ons die zesde vers voor het ons samen is. Dus die drie gedeeltes wat ons saam lees uit Esther, saam met natuurlijk die boek, dit zou ook eigenlijk sinvol wees om een beetje na die tijd alles te gaan lezen, om die hele boek Esther misschien net deur te lees op die dag. Dus misschien ons lees uit, nou saam met Esther 1 vers 1 tot 13, Esther 2 vers 17 en Esther 4 vers 12 tot 14. So Esther 1 vers 1 tot 13, Esther 2 vers 17 en Esther 4 vers 12 tot 14. Kom ons lees saam. Dit was in die tijd van Ahasveros. Hy het geregeer oor een rijk van 127 provincies wat gestrek het van Indië af tot by Kus. En in die tijd, toe sy troon in die vestingstad Susan was, in die derde jaar van sy regering, het hy onthaal gegeef vir al sy hoë ambtenare en ander in sy diens. Die leerofficiere van Persië en Medië, die vername mense, en die hoë ambtenare van die provincies was teenwoordig. By die geleentheid het die koning al die rijkdom waarmee sy koninkryk kon spog, al die pracht en praal daarvan 180 dae lang vertoon. En daarna het die koning allemaal in die stad Susan groot en kleine week lang in een paleistuin onthaal. Daar het wit en bloedrooi linnendoeke gehang wat met pers en linnentouwe vast was aan silverringe aan marmerpilare. Verder was daar silver en gouden rustbanken op een plaveisel van vier soorten kostbare klip. Wijn is bediend en gouden bekers van verschillende ontwerpen. En daar was een oorvloed koninklijke wijn, soos een mens van een koning kon verwacht. En op bevel van die koning is niemand gedwongen om te drinken. Hij het al sy paleisbedienis beveel om na elkeen sy wens te handel. Koningin Vasti het intussen ook die vrouwens onthaal in die paleis van koning Ahasveros. En op die zevende dag, toe die koning baie vrolijk was van die wijn, het hy sewe paleisbeamtes geroep, Mehunam, Beseta, Garbona, Bigta, Abagta, Setar en Karkas.
En hy het hulle beveel om koningin Vasti met haar kroon op na hom toe te laat kom, sodat hy al die mense, al die hoë ambtenare kon wys hoe mooi sy is. Sy was 'n baie mooi vrou. Koningin Vasti het echter geweier om te kom soos die koning haar deur die paleisbeamptes beveel het. Toe die koning baie kwaad geword en hy was woedend. Tot zover die eerste gedeelte uit Esther 1 uit Esther 2. Lees ons dan saam van vers 17. Waarin dit gaan oor die kroning van Esther. Of as het ware, ja, die kroning. Die koning het meer van Esther gehou as van enige van die ander vrouens. En hy was meer in sy skik met haar as met enige ander jong meisie. Hy het die kroon op haar kop gesit en haar koningin gemaak in die plek van Vasti. En dan ook een gedeelte uit Esther 4. Esther 4 van vers 12 tot 14. Die boodskap wat van Esther is aan Mordegai oorgedra. En hy het haar geantwoord: moenie net dink net jy van al die Jode sal vrykom omdat jy in die koningse paleis is nie. As jy nou swyg en daarom daar kom van die ander kant af uitkoms en redding vir die Jode, sal jy en jou familie omkom. Wie weet, miskien is dit juis met die oog op die tyd soos hierdie dat jy koningin geword het. Liefdes, en dan natuurlik ook die gedeelte uit Esther 5, waarin Esther probeer om die koningse aandag te kry deur verby sy in sy voorhof te wandel om toegang om te kry sodat die Jode gered kan word. Ons lees vandag weer uit die Ou Testament en ons sien in die prediking, en dis eintlik die tema van hierdie hele preek, is dat die Here God maak in die moeilikste, gruisamste tye eintlik, maak hy deure oop. Maak hy vir ons ook as sy kinders deure oop. Maar ons leer dit ook hieruit die besondere gedeelte uit Esther. Esther is een van daardie twee boeke in die Bybel waar dit die Here se naam nie eens genoem word nie, maar die Here God bou dit hier in hy, sodat ons ook kan sien hoe hy sy volk sou red. Wat belangrik is om te weet dat Esther vind plaas, alhoewel Esther redelik voor in die Bybel is, vind Esther plaas eers na die ballingskap of terwyl die volk van die Here al teruggekom het van hulle in die tyd van Nehemia en Esra. Vind Esther se geskiedenis eers plaas. Wat belangrik is om te weet dat as 'n mens hierdie gedeelte lees, dan moet een mens ook lees in die lig van die Nuwe Testament, in die lig van die feit dat die Here eintlik sê klop om vir jou sal oopgemaak word in Lukas 11 vers 9 tot 2. En die Here maak die Here oop. Ons sien dit in die lewe van Job, waar Job deur ongelooflike dinge getref is, dat die Here ook weer vir hom 'n deur oopmaak na die toekoms. Nou miskien gelê julle moet 'n bietjie geduld met my hê vandag, want ek moet 'n stuk van die agtergrond beskryf om te sien en om te werklik kan sien watter omstandighede dit gebeur wat in Esther se lewe gebeur en hoe die deure dan ook die Here ook dan deure vir haar oopmaak in hierdie hele situasie. En daarom as ons die agtergrond gaan kyk, een van die bekende konings, wat ons weet is koning Darius, met wie Daniel baie goeie verhouding gehad het. En Daniel se seun was Ahasveros, maar hy het ook bekend gestaan as Xerxes, koning van die Persiese Ryk, 'n baie baie invloedryke koning met 'n ontsettende groot ryk. Ons het gelees hoe groot is dit, maar as ons dink aan vandag, dan dink ons watter plekke is dit vandag wat sy ryk beslaan. Dit was Irak, Iran, Turkye, Pakistan, Jordanië, Libanon, Israel, 'n groot gedeelte van Egipte, Sudan, Libië, Arabië tot by Ethiopië. Dit was alles was sy ryk, dit was waar hy as koning geheers het. So Ahasveros in die geskiedenis, sy naam is Xerxes, en hy was bekend vir sy feeste. Ons hoef maar net te lees in die klein gedeelte, dan lees ons van drie feeste. Die eerste een is van 180 dae, is daar weer een feest van 7 dae, dat was een feest vir die vrouens gewees, en dis alles het plaasgevind in die stad van Susan. Dit was nie die hoofstad wat hulle gehad het. En as een mens die hele geskiedenis rondom koningin Vasti lees, dan lees ons in die buitebybelse bronne, waar daar deur die geskiedskrywers hierdie hele geskiedenis ook opgeskryf was, dan lees ons dat op een stadium na 180 dae, dis baie maand, dit is 'n half jaar. 'N half jaar van aanhoudend feesvier. En in die half na, in die tydperk, dan is die koning al ver heen en vrolik, want daar is weer na dit 'n 7 dae fees gewees,
vir die inwoners van Susan. En hy het, dan het hy iets gedoen wat totaal vreemd was en wat eintlik die koningin se eer aangetas het. Want as 'n mens die buitebybelse bronne lees, dan lees ons dat die verskillende volke, die verskillende goewerneurs het gestry na aanleiding van al die weelde en alles wat Ahasveros op Xerxes dan uitgestal het, wie die mooiste vrouens. Dit lees ons nou in die buitebybelse bronne. Josephus praat iets daarvan en ook ander buitebybelse skrywers, geskiedskrywers wat sê dat en op daardie stadium dan wil die koning Xerxes vir almal net wys, maar hy die mooiste vrou. En volgens sommige van die geskiedskrywers, sommige van die exegete sê, as een mens mooi gaan kyk na die taal, dan staan daar, dat hy het vastie aangesê om te kom en sy mag net haar kroon dra. En dit is een groot vernedering vir die koningin, groot vernedering en sy weier om dit te doen. Nou moet ons besef, hierdie man is nie een grapie nie. Hierdie koning is nie sommer net een koning, het was ongelooflike buierige man gewees, hy wou die hele wêreld verder nog oor neem, ons weet, hy probeer nog later om Griekeland in te neem, maar dis die geskiedenis wat net plaasgevind het voordat Esther dan nou gekom het. Hierdie eerste geskiedenis net iets te wys van sy persoonlikheid, wat totaal onstabiel is. Ons lees ook in hierdie buitebybelse bronne, dat hy begin en hy laat 'n brug bou, 'n groot brug, en dan kom daar ongelooflike storm. En die storm wat in die hele brug platvee, dan maak hy elkeen wat gewerk het aan daardie brug dood. Elkeen. Hy word so kwaad vir die see dat hy bande van yster laat bind om die see, om die see te straf. En dat mense onophoudelik staan met swepe en geesels om die seegolwe te slaan. Sien jy die onstabiliteit van hierdie man? Iets wat totaal onlogisch is, selfs toe Griekeland toe gaan, een van sy beste raadgevers, een van diegene wat sy regterhand was, het 4 seuns gehad. En hy wil al 4 die seuns hê om saam met hom te gaan veg, wanneer hy Griekeland wil inneem. Ons weet hy dit nie reg kry nie. Maar dan sê die vader vir hom, kan hy nie net vir hom 3 gee, dat daar een oorbly om vir hom te sorg. Xerxes word so kwaad, dat hy daai seun, die oudste seun wat moes oorbly om vir hom te sorg, in 4 stukke kap. Dis hoekom dit so ongelooflik belangrik is om te weet, watter persoonlikheid het hierdie koning. En hierdie koning in sy hele woede, weet ons en ken ons die geskiedenis van koningin Vasti, waarin hy sy raadgevers gevolg het, en waarin hy 'n opdrag gee, ek kan maar die laaste gedeelte gaan lees van hoofstuk 1, dat vrouens, dat die mans alles sê het oor alles aangaande hulle vrouens, want hulle was bang vir opstand dat sy kom. Dit is al die agtergrond net 'n bietjie om te sien waarmee Esther te doen kry. En dan wou hy graag na hierdie geskiedenis, as mens dit lees, en besef mens, hy wil dan Griekeland inneem, so wat ons gesê het, hy slaag nie daar, maar hy is moedeloos. En die moedeloose koning is 'n baie breede koning. En dadelik het hy vir hom sê, 'n nuwe vrou. 'N nuwe vrou wat in die plek van Vasti kan kry. Nou weet ons, as ons Josephus lees, dat daar was, dis 'n baie groot koninkryk gewees. En hulle moes deur die hele koninkryk gaan. En dan moes hulle maagde kry. Jong meisies, 14 jaar oud. Dis die leeftyd. 14-jarige meisies moes gekry word. En daar was volgens Josephus meer as 1000, ongeveer 1000, omtrent 1095 van hulle, wat voor Esther by die koning moes kom. Esther was deel van die uitgesoekte 400, wat speciale behandeling kry. Die Here maak nie net vir Esther, natuurlik, as ons Esther's geskiedenis lees, sy is deel van die ballinge, sy is die Judinikie, haar ouers is dood, sy woon by haar oom Mordegai, haar naam was Hadassa, en dis verander in die Persiese konings is verander na Esther, wat letterlik beteken ster, maar Hadassa beteken 'n myrtetakkie. 'N myrtetakkie is iets wat gebruik was, myrtetakke was gebruik om die loof te fees te vier, en die takke was daar gewees om in te woon, en dit was baie besonder aan die Joodse geskiedenis. So dis haar naam is Hadassa, en dit word verander na Esther. Sy ontvang 12 maande se skoonheidsorg,
Al die geschiedenis wordt beschreven. Je kan gerust gaan lezen wat staan in hoofdstuk 2 van Esther. En dan wordt elk een van die 400 meisjes, wat deel is van die uitverkore 400, krijg een kans om bij die koning te slapen. Letterlijk. 14-jarige meisjes, maagde, gaan naar die koning. Na die nacht bij die koning word die vrouwen dan gezet in die tweede haring. Dit lees ons ook in hoofdstuk 2 verder. En dan besef ons dat die vrouwens word daarna in die haring gelos van het hulle 14 jaar oud is. Tot hulle sterf. Hulle gaan nooit weer uit die haring uit nie. Voor ons lijkt het baie opwindend als mensen die hele geschiedenis lees van die kind wat koningin word van die wereldregeerder. Leentjes, dit kon op zich niet baie goed wees. Hierdie man het gehou van feest, het gehou van eet. Ons lees dit alles in die buitenbijbelse bronnen. En in die 14-jarige ballingmeisie, wat dan die aand by die koning gaan slaap. En dan maakt die Heere nie net vir haar die deur oop, deurdat hy vir haar iemand geef het van haar hou, die opzichter van die haring, die opzichter wat kyk dat sy die beste daar aankom. Maar dan maakt die Heere een deur oop dat sy die koningin word. Dat sy een lewe lei van pracht en praal, hoe hartseer dit ook al is. 399. Elke keer als hulle geroep word, wat misschien nooit gebeur in die meeste van ons gevallen. Want die koning het, volgens dit wat ons kon lees, die buitenbybelse bronnen, ongelooflik gehou van een van die koninginne op een slag. Van Vasti, daarna van Esther. En dan maak die Heere een deur oop, zodat Esther nie vir altyd net in een harem sal wees. Tussen al die vrouwen. En dis die tragedie. Dis die tragedie van die hele keus, 14-jarige meisje, wat gebring word na koning. Maar ons weet die Heere doen niks sonder een rede. En dan volgt daar die hele geschiedenis van Mordegai, die geschiedenis waar Mordegai die koning sy lewe red. Geleent is maar net na die tyd van waar Mordegai die koning sy lewe red, begin ons te lees van Haman. Iemand wat een baie belangrike rol in koning Xerxes se lewe of Ahasveros se lewe gespeel het. En Haman het sy mes ingehaald vir die Jode. Haman wou gehad het dat die Jodendom uitgeroei word. Haman was, en as we dit lees, dan besef ons, hy was een Agagiet. Want die mens wonder, waarom haat Haman in die Jodendom so? En dan besef mens, omdat hy Agagiet was, was hy uit die geslag van Esau. Je sal onthou dat Esau het getrou met twee Kanaanitiese vrouwen, Ada en Silla, en uit hulle kom die Amalekiete. En die Amalekiete is dan, as jy sê, Agagiet is een deel van die Amalekiete. En die Amalekiete, Esau se geslag teen Jakob se geslag, nog steeds die geveg wat daar is, na al die eeuwe. Ons weet die grootste deel van die Amalekiete is uitgeroei, maar een paar honderd jong mannen het bly leef, en 10-10-1 was Haman een van die nageslag van hierdie. Want ons weet die Amalekiete was die eerste volk wat die volk van Israel in die woestijn aangeval het. Amalekiete was diegene wat teen wie Saul geveg het en wat Saul ook as gevolg van hulle dood is. Amalekiete het die volk van die Here gehaat en dis wat Haman gedoen het. En dis in hierdie situasie waarin Esther te staan kom. Maar gelyk dis, ons moet die Here dank. Want hy maak deure oop. Hy maak deure oop, hy gee uitkoms, hy maak vir Esther het oop. Ons lees 1 Korinthe 13, God is getrou, 1 Korinthe 10 vers 13, God is getrou. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook uitkoms gee, sodat julle dit weer kan weerstaan. Hy sal ook uitkoms gee. Hy gee ook deur, geliefdes, en dis een uitweg, wat hy sal gee. En vir ons in hierdie situasie van afsluiting, hierdie situasie van, dat ons by onsself moet wees, gee die Heer ook, en moet ons ook ons oog opmaak vir een oop deur. Baie keer, dan is het asof een mens maal en nie verder kan kom as die plek waarin jy ingekluister is nie. Gewoonlik maak die Heer een deur oop. Nou, een deur wat oop is na die hemel, want geliefdes, niemand
kan daar die deur toemaak. En Paulus sê in 1 Korinthe 16 vers 8, dan sê vir die Korinthiërs, maak vir my, bid vir my, want die Here maak vir my deur oop. En ons kan maar Handelinge 19 lees, dat die Here vir hom deur oop maak, en dat hy wonders kon doen, waar hy was. En hy, ons lees dit later op in Kolossense 4 vers 3 tot 4, bid dat God vir my, vir ons een deur sal oopmaak. En wanneer sê Paulus dit? Hy sê dit wanneer hy in die tronk is, broeders en sisters. Hy sê, bid dat die Here vir hom een deur sal oopmaak. Bid dat hy die woord kan verkondig. En ons moet besef in watter omstandighede ons ook al is. Die Here maak deure oop, sodat ons 'n geleentheid kry om iets te sê of te doen in sy koninkryk. Ons moet nie net die toemure sien, ons moet ook die deure sien wat die Here gee. En die belangrikste is sekerlik die deur wat na hom oop is. En ons weet dat miskien in die komende week, teen Vrydagskant, gaan die deure vir ons in 'n sekere sin oop. Here Jesus is die sleuteldraer van die toekoms. En elke gelowige kry 'n deur om weer oor die Here se grootheid te praat. Almal sê die wêreld gaan nooit meer dieselfde wees nie. Geef dis nee. Klein Esther Hadassa, sy wêreld was nooit meer dieselfde. Die Here het vir haar taak gehad, wat gegaan het oor die oud-testamentiese kerk, sy volk. Want hierdie volk moes bly leef, daar moes 'n oorblyfsel wees, sodat die Here Jesus gebore kon word. En die Here maak eers die deur oop, en hy maak weer die deur oop, wanneer ons lees in hoofstuk 4, die geskiedenis wat daar is, as Mordegai met haar praat, en Esther hoor dat Haman het koning Ahasveros oortuig van om die Jode dood te maak, dan sê sy dit vir Mordegai, en Mordegai sê dan vir haar, jy kan nie stil bly, want dit sal teen jou gehou word, en dan moet Esther iets lewensgevaarlik doen, sy moet na die koning gaan. Ons reken Esther was ongeveer 19, in die tyd, so 4 of 5 jaar nadat sy koningin geword het, en ons besef dat hoekom dit lewensgevaarlik was, want niemand mag na Ahasveros kom as hy nie toestemming gee, as hy hulle nie laat haal nie, as hy nie vra daarvoor nie. En Esther doen 'n lewensgevaarlike ding. As Haman, as Ahasveros nie sy staf na haar uitgesteek het nie, dan sy Esther op daardie plek doodgemaak word. Sy loop verby sy troonkamer en hy sien haar. En hy roep haar nader. En die Here maak weer 'n deur oop. 'n Deur wat beteken dat die Jodendom hulle self mag verweer as hulle aangeval word. En ons dank die Here, want op hierdie manier het daar die oorblyfsel verder gegaan en terug na Israel kon gaan. Geliefdes, ons oë moet oop wees vir die deure wat die Here maak. Ons kan so vaskyk dat ons geen oop deur sien nie. En eintlik is die deur oop na die hemel. 'N mens dink aan hierdie 14-jarige kind wat by 'n ou man geslaap, koningin word oor 'n wêreld, oor die beskaafde wêreld van daardie tyd. Wat koningin moes word en wat moes hierdie koning tevrede hou. Tragedie daarvan is ondenkbaar. Maar die feit dat die Here elke keer vir haar een deur oopmaak. Laat ons besef, ons God is 'n God wat in afsluiting en toesluiting vir ons deure oopmaak. Maar die belangrikste is die deur na hom. En hoe gebeur dit? Liefdes, dat hy sy seun, Esther, wat geban word as het ware om, as ballon weg van haar mense, weg van haar familie en weeskind, wat in nog 'n vreemder plek moes ingaan. En wat die Here wou gebruik. En sy seun, wat uit die hemel moes gaan, was wat in die buik van 'n 14-jarige kind moes gaan, 'n jong meisie. En wat daar moes wees.
met haar moes wees en op een stadium sluit die Heere die hemel, as hy aan die kruis aan. Dan is daar vooral nie een deur na sy vader en sê, my God, waarom het u my verlaat? My liefde, so dat ons nooit weer verlaat sal wees nie. So dat die deur na God altyd oop sal wees. En ons hoef nie bang te wees, dis nie met die vrees wat Esther geloop het in die voorhof daarvan, Ahasveros se paleis, Xerxes se paleis. Ons kan met vrymoedigheid kom. Ons kan want, hy het sy seun verlaat. Hy het sy liggaam geskeur, hy word die deur waardeur ons gaan. En daar is net een deur. Vir ons is dit een ewige deur, wat oop is. Wat sien jy as jy in die afsluiting is? In die thuiskluis waarin jy toegemaak word? Is nog een week oor, miskien nog langer, ons weet nie. Party van ons kykers wat oor see is weet, is nog daar baie langer vir hulle ook. Maar elke dag in ons lewe moet ons die deur wat oop is na die Here sien. Liefdes, jy kan nie dink dat jy vasgebind is aan 'n klein woningkie. Hoe erg dit ook al is om in 'n woonstel van 'n kamertjie te wees, het jy nie mag uitgaan. Ons leef met die heel al wat ons oop is. Ons kan met die Here toe gaan, met vrymoedigheid. Ons hoef nie bang te wees nie, sy scepter is altyd uitgestrek na ons. As vir ons sê vir Esther, wat jy ook al doen, ek sê vir die afraai die helfte van my koninkryk. Heere God geef ons ewige verblyf in sy koninkryk, ewige vryheid. Jy is nie toegesluit, want die hemel is oop. Die Heere maak een deur oop vir jou, vir elkeen van ons. Soms moet die mens deur vuur gaan om by daardie deur te kom. Soms op hierdie aarde is daar moeilike tye, is daar dalk 'n virus. Dink maar aan Daniel se vriende. Hulle was in die vuur, maar by hulle was die Here. Hy laat jou nooit alleen. Hy laat sy seun Immanuel by jou wees. Deur die Gees, deur die woord. Hy gee sy engele aangaande jou bevele. Die vraag is net, sien jy die deur wat die Here vir jou oopmaak? Dit is nie een deur wat net vir nou is geliefd is, maar dit is een deur wat hierna is, wat oop is tot in ewigheid. En dit maak die pad oop. Oor een week gaan ons uit hierdie huis, en gaan ons so bly wees om DV vry te wees en om dinge te doen. Geliefd is, hoe moeilik moet het wees vir iemand wat onder het toehemel leef, wat die Here nie ken, wat niks van hom wil weet, wat vastgekluister sit en al contact wat daar met die buitenwereld is, is die media. Het is ons contact, is ver meer as die buitenwereld, is met die buitenste ruim, ons contact is tot by die sentrum van alles, is met die koning van die heelal. En hy roep ons naam, en vanuit sy perspektief kan ons hierna kyk. Die deur is nie gesluit. Die belangrikste deur is oop. Die deur na die Here. En sy seun is die ingang. Amen. Liefdes, kom ons bid saam. Here ons God, ons dankie dat ons mag weet. In die moeilikste omstandighede, maak u deur oop. Wanneer ons, dit lyk of ons toegesluit is, soos Paulus eens in die gevangenis was en vra Here, maak vir ons deur oop. So vra ons Here dat ons die oop deur sal sien. En dat ons sal leef. Nie vanuit die wêreld en bang wees vir die toekoms. Maar dat ons weet, die toekoms is vry. Here, ons dankie dat u vir ons die belangrikste deur oopmaak.
en dat ons door die woord en geest verder mag komen als in die wereld. Openbaring 12, sê die kerk, die vrouw, die gemeente, die gelovige skryf vlerk om uit te steek oor die wereld. En Heer, ons kan misschien ook in die wereld loop, maar ons mag vlieg door die woord en geest. Ons skryf vlerk om uit te steek, omdat hy eens die deur het toegemaak. Die Seun uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? Sodat ons met vrymoedigheid na U kan gaan. Here, ons bid ook vir elkeen wat beproef word. Ons bid vir elkeen van ons wat versoek word. Gee dit, Here, ons nie in hierdie versoeking swig, maar dat ons nader na U sal beweeg. Dat ons sal vlug na U ons toe verlaat. Here, ons wil bid vir elkeen wat baie siek is. Ons bid vir almal wat U aanroep in hierdie tyd. Ons bid vir elke uitverkore kind van U. Draai hulle harte en bring hulle na U toe. Vergewe, Here, al ons sondes. Vergewe ons kortsigtigheid. Vergewe ons aardsgebondenheid. Maar ons dank en loof U vir die oop deur na U. Amen. Geliefdes, kom ons sing nou skrif by Romeine 1 stem 2, ons sing vers 1, 2 en 3. En dan ontvang ons die Seun van die Here. Ontvang nou die Seun van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u allemaal. Amen. Vandag is dit wat ons weet nou, want hierdie diens is nou woensdag opgeneem al
afgelopen woensdag, en ons is nog niet zeker over wat er gebeurt in de toekomst, maar wat ons weet tot dusver, dat vorige week is Hannes Koenigs broer oorlede, en dit het ons eerst gehoor nadat die vorige dienst opgeneem is, so ons dink ook aan hulle, en ons draam in Christus op en Here. Hy is onverwachts oorlede, so ons weet dat die Here by hulle is. Maar dan ook dink ons aan Matilda Willem Roeleveld se dochter, Matilda Junior. Afgelopen week was sy op een stadium opgeneem in die hospitaal waar het baie sleg gegaan het. Je weet, sy is 34 weke swanger en daar was longontsteking en sy is in intensief gewees, maar ons is dankbaar om te weet dat sy uit is, dat sy weer by die huis mag wees, haarself baie goed moet oppas, en ons dank die Here dat sy heeltemal, dat die babiekie niks oorkom. Ons dra haar en haar man Theodor op, en die Here ons dankbaar het goed gaan met die seentjies. Theodor is ook dokter en hy is op hierdie stadium sonder enige simptome. Maar ons dank die Here dat hy ons gebede verhoor het en dat Matilda weer uit die hospitaal mag wees. Ons is ook dankbaar vir almal wat saam met ons mag kyk, elk in hulle besondere situasies, mag die Here by ons wees en mag ons nie soos gevangenes voel soos iemand wat toegesluit is, maar mag ons ervaar dat ons met die oopste deur uit kan wees leef, het deur na die Here, wat die belangrikste is. Ek wens jou baie besonder en geseënde week, en wie weet, miskien het ons volgende week al weer dalke diens in ons kerkgebou. Het lijkt vir my, ek moet nog al die verjaarsdae noem, ek het eintlik vergeet daarvan. Maar verjaardag van die 26ste verjaar, Elmien Crawford, sy verjaar die 26ste, Hartenbos, baie geluk, Elmien. En ook Jansie Postel, ook van Hartenbos, altyd van hulle baie, baie geluk. 27ste verjaardag 3, dis Jochie Martens, Anna van Vuren, en Johan Voljoen, baie baie geluk aan julle al drie, baie seën van die toegebid, en mag die Here by julle wees hierdie jaar. Dan die 28ste, ook weer drie, nee, vier wat verjaar. Eerste een is Lana Cummings. Nou, Lana is in Switserland, ons is dankbaar dat sy ook saam met hom maak, een van ons diaspora lidmate, baie baie geluk Lana. En mannekinders, baie baie geluk ook, mag die Here by julle wees, en ook sommer dieselfde dag verjaar haar pa, Dries van der Walt. En Dries, baie, baie geluk ook met jou verjaardag. Dan verjaar, daarmee saam ook Tannie Lilla Sandilands. Tannie Lilla was baie, baie siek die laaste jare. Maar besonder die laaste jare aan kanker. En die Here het haar gespaar en sy is nou nog steeds by ons. Tannie Lilla, baie, baie geluk met Tannie se verjaardag. En dan ook Annette Viljoen. Annette, baie, baie geluk met jou verjaardag. En Reebok, mag die Here ook by jou intersies wees. Baie seën vir julle. Die tweede verjaar, Bertha Erasmus, Bertha en Groenke van Grootbrak, Bertha, baie geluk met jou verjaardag, baie seën vir jou hierdie jaar, en ook Johan Hamman van Seeweepark. Johan, baie, baie geluk met jou verjaardag, vir jou Ronel ook een mooie jaar te gewens, vir al ons gaste, allemaal wat saam met ons kyk met verjaardag, baie, baie geluk, baie seën toegewens.